Goeiedag, my naam is Frans. Ek is tans 'n student van CPUT se kwaliteitsprogram. Ek en my groep het die voorlegging saamgestel, binomiale waarskynlikheidsverspreiding. Ons hoop dat julle iets hieruit sal leer. My groep is saamgestel deur Tamlin May, Odette Frans, Samantha Polagane, Plamhleli, Tantiso en Roseanne Williams. Die inhoudsopgawe is die volgende opskrifte. Ons eerste opskrif is bekendstelling van statistiek. Wat is statistiek? Dit is 'n tak van wiskunde wat te doen het met die versameling, analise, interpretasie en voorlegging van massas numeriese data. Statistieke waarskynlikheid stel organisasies in staat om prosesse te monitor, om te verseker dat dit tot kliënt se spesifikasie is, deur die gebruik van tabelle, grafieke en diagramme. Daar is 2 takke van statistiek, naamlik beskrywende statistiek en inferensiële statistiek. Beskrywende statistiek is wanneer ons data organiseer, opsom en vertoon, sodat 'n vinnige oorsig verkry kan word. Inferensiële statistiek is 'n verskeidenheid van tegnieke wat ons toelaat om beweringe te maak oor populasies gebaseer op analise van 'n monster binne die populasie. Basiese waarskynlikheid is die getal wat aandui die kans dat 'n spesifieke gebeurtenis sal plaasvind. Waarskynlikheidsformule is die volgende: is ons aantal suksesvolle uitkomste gedeel deur die aantal moontlike uitkomste. Waarskynlikheid word altyd aangedui deur 'n nommer tussen 0 en 1. Dit kan ook deur persentasie aangedui word tussen 0 en 100%. Die basiese reëls vir waarskynlikheid: wanneer ons of gebruik, voeg ons by. In die geval van en vermenigvuldig ons. Binomiale waarskynlikheidsverspreiding is 'n tipe waarskynlikheidsverspreiding in statistiek wat 2 moontlike uitkomste kan hê. Dit beskryf die moontlike aantal tye dat 'n spesifieke gebeurtenis sal plaasvind in 'n volgorde van observasies. Wanneer die binomiale waarskynlikheid gebruik word, moet ons duidelik spesifiseer watter uitkoms is die sukses en watter is die mislukking. In terme van kwaliteitsbestuur kan die uitkoms die volgende wees: voldoende of nie voldoende, in spesifikasie of buite spesifikasie. Voorwaardes vir binomiale verspreiding: daar is 'n vasgestelde aantal proewe of eksperimente. Elke proef het 2 moontlike uitkomste: 'n sukses of 'n mislukking. Die waarskynlikheid van 'n sukses is dieselfde vir elke proef. Die proef is onafhanklik, wat beteken die uitkoms van een proef beïnvloed nie die ander nie. Die formule is soos volg: dit is die C is die kombinasie van binomiale koëffisiënt. Die S dui op die waarskynlikheid van 'n suksesvolle gebeurtenis. F is die waarskynlikheid van 'n mislukking. Groot N is die getal uitkomste, die totale uitkomste. Klein n is die getal van die verlangde uitkomste. Afleiding van die binomiale waarskynlikheidsformule. Die verduideliking van die kombinasie en eksponent van die S en die F wat ons kry in ons binomiale waarskynlikheidsformule. So, as ons kyk na ons aantal proewe, in een proef sal ons 2 uitkomste hê, naamlik 'n sukses of 'n mislukking. So ons sal 'n sukses hê en 'n mislukking in een proef. In 2 proewe sal ons 4 uitkomste hê. Dit sal of 2 suksesse wees, of 'n sukses en 'n mislukking, of 'n mislukking en 'n sukses, of 2 mislukkings. In 3 aantal proewe kan ons 8 uitkomste hê, en ons uitkomste is ook soos aangedui in die volgorde op ons skerm. In die geval van 4 proewe, 16 uitkomste, en is ook soos op ons skerm aangedui die volgorde. Letters wat saamgeplaas word verteenwoordig en, so SF beteken 'n sukses gevolg deur 'n mislukking. Net so FSS beteken 'n mislukking op die eerste proef, 'n sukses op die tweede proef en 'n sukses op die derde proef. Die algebraïese vorm vereenvoudig dit vir ons. In die geval van 4 proewe
kan S geskryf word in eksponensiële vorm as S tot die mag 4. Herhaalde proewe vorm een situasie en een lei tot vermenigvuldiging. Herhaalde vermenigvuldiging is tot die mag, die of situasie lei tot byvoeging. In 3 suksesse en 1 mislukking kan op 4 maniere gebeur. Die algebraïese vorm is die volgende, dit is 4S tot die derde mag F. 'n voorbeeld met behulp van Excel. In produksie, die produksiebestuurder van Bobtail, 'n hondekosvervaardigingsmaatskappy, ondersoek data van proteïenopname en wil die waarskynlikheid weet om 3 monsters te kry wat buite spesifikasielimite is, deur 10 produkte te toets met vervanging. Ons oplossing, ons kyk eers wat is ons sukses. Ons sukses in hierdie geval is ons 3 monsters buite spesifikasie. Ons mislukking is 7 monsters binne spesifikasie. Groot N is gelyk aan 10, dit is ons aantal proewe, klein N is 3, ons aantal suksesse verlang. C, dan op kombinasie, en dan ons groot N is 10, klein N 3. Ons gaan dadelik kyk na ons Excel voorbeeld, waar ons kyk na die proteïenopname van ons Bobtail produksie, en ons sien ons het 40 aantal proteïenopname, en ons wil kyk na ons buite spesifikasie. So, net om vir julle te demonstreer hoe ek by my buite spesifikasie produkte kom. Ons spesifikasielimiet is uiteengesit daar, ons laer limiet is 36 en ons hoër limiet 44. So ons gebruik Excel se COUNTIF funksie, en ons sê is gelyk aan COUNTIF, en ons selekteer ons datapunte, en ons sê ons soek data kleiner as 36, en ons antwoord daar is 5, so daar is 5 datapunte laer as 36. Nou kyk ons vir ons hoër limiete, so ons gebruik dieselfde COUNTIF funksie. En ons selekteer weer ons reeks data. En ons sê groter as 44. En ons antwoord daar is 3, so ons totale buite spesifikasie produkte, kyk daar uiteengesit is 8. So as ons kyk ons binne spesifikasie, sal dan ons 40 minus 8 wat vir ons 32 gaan gee. Daar is ons binomiale verspreidingsformule, net om vir julle te demonstreer om by die antwoord uit te kom. Vir kombinasie gebruik ons ook Excel se combin, en ons sê is gelyk aan combin, en ons groot N is 10, klein N is 3, en ons kombinasie vir 310 is 120. Ons sukses in hierdie geval het ons gesê buite spesifikasie produkte is 8, so dit is 8 gedeel deur 40, ons aantal datapunte, en ons antwoord vir sukses is 0,2. Nou moet ons die 0,2 tot die mag N, klein N wat 3 gaan wees, so ons gebruik weer eens Excel se funksie, en ons sê ons sukses tot die derde mag, en ons antwoord is 0,008. Vir ons mislukking, ons dit is gelyk aan 32,
gedeel deur 40. Ons antwoord daar is 0,8. Nou wil ons weet het ons mislukking tot die mag 7. 7 verkry ons deur groot N minus klein n. So ons sê is gelyk aan power van 0,8 tot die mag 7. En ons antwoord daar is 0,209. En vir ons totale antwoord op ons formule, sê ons kombinasie, wat 120 is, maal ons met ons sukses tot die mag 7, en ons maal het met ons mislukking. Ok, sukses tot die mag 3, mislukking tot die mag 7. En ons antwoord daar is 0,2. So ons terug gaan na ons voorlegging. So ons 3 monsters buite spesifikasie is 0,20 en in persentasie gewys is dit 20,13%. Vir voortdurende verbetering kan bestuur ag neem op wat hy sien in die data-analise of probeer om oorsake van produkte buite spesifikasie vas te stel, oorsake te elimineer deur hulpbronne te verbeter, veranderinge te maak aan kwaliteit bestuurstelsel deur nuwe metodes te ontwerp, beplan vir nuwe produkontwikkeling. Toepassing van binomiale verspreiding in kwaliteitsbestuur. In produksie kan bestuurders binomiale verspreiding gebruik om vir die toets van monsters te beplan en opbrengs voor te stel. In finansies kan bestuurders dit gebruik om voorraadsopbrengste voorspellings te maak vir die toekoms. In versekering kan bestuurders dit gebruik om voorspellings te maak vir 'n onseker toekoms. In restaurante kan bestuurders dit gebruik om toekomstige kliënteklagtes op te los. In kwaliteitbeheer, die bedryfsingenieur stel belang aan die defektiewe proporsie. Ons afsluiting. Binomiale waarskynlikheid is 'n model wat gebruik word vir 2 moontlike uitkomste. Binomiale verspreiding word gebruik omdat ons wil weet wat die waarskynlikheid van 'n gebeurtenis is en nie die grootte nie. Dit stel 'n maatskappy in staat om waarskynlikheid waar te neem wanneer 'n spesifieke aantal proewe met repetisie 'n spesifieke aantal tye waar die uitkoms 'n sukses of 'n mislukking is. Binomiale waarskynlikheid is 'n kwaliteit hulpmiddel wat deur verskeie tipe maatskappye gebruik kan word om die toegepaste modelle vir voorspellings en afleidings te maak vir voortdurende kwaliteitsverbetering. Ons verwysings was die volgende. Dit was ons kwaliteit klasnotas. Ons het ook 'n webtuiste gebruik. En dis al, baie dankie. Ek hoop dat julle iets kon leer